Werner Jerling is besturende direkteur van Vera en hy is vanoggend hier in die ateljee. Vera Landbou, wat is julle rol in die sektor? Dankie, Charlene. Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Vera help vir boere om chemie meer doeltreffend op plante toe te dien. So kyk ons na al die verskillende faktore wat 'n moontlike effek op 'n boer se bespuiting kan hê. En ons evalueer dan al daai omstandighede en maak dan vir boere aanbevelings oor hoe hulle praktyk kan aanpas of slim tegnologie op die einde kan implementeer. Die einddoel is eenvoudig en dis om boere te help om chemie optimaal te laat werk op plante op die einde van die dag. Jy weet, van die faktore waarna ons onder andere kyk, as 'n mens kyk na iets soos omgewingsfaktore, kyk ons na maksimum en minimum temperature, ons kyk na relatiewe humiditeitwaardes, selfs baie keer topografie en ook anders belangrik windspoed. Iets wat ook belangrik is, is dat ons die regte omgewing skep vir daai chemie om optimaal te kan floreer. Daarna kyk ons in water na pH waters, ons kyk na is jou water gehard of nie. En ook kyk ons dan nou na al die waterkondisioneringsmiddels wat gebruik kan word. Maar Werner, dit klink vir my vreeslik gekompliseerd. Hoekom is dit so belangrik vir boere om dit alles te verstaan? Dit is baie baie belangrik. Jy weet, wêreldwyd staar ons boere baie uitdagings in die gesig waarvan ons spesifiek kyk na een uitdaging. En dis die feit dat baie van ons onkruide, siekte en plaas besig om weerstandig te raak teen sekere van die chemiemiddels wat ons beskikbaar het. Terselfdertyd, as 'n ou kyk, is daar minder chemie wat tot 'n boer se beskikking is. Daar word minder produkte mark toe gebring en ons kan nie staat maak net op ou praktyk en ou tegnologie en ou chemie om vir ons op die ou einde effektiewe beheer in hierdie omstandighede te gee nie. Ons kan nou self dink, as ons vir Napoleon stuur Oekraïne toe om daar te gaan veg, byvoorbeeld, jy weet, gaan hy heel waarskynlik slegs tweede kom. Dit is nie vir die rede dat sy soldate noodwendig sleg is of sy leierskapstyl sleg is nie. Ek dink die tye het verander en ons moet aanpas daarvolgens. So kortliks, hoe werk die model wat julle na die mark toe bring? Ja, so soos met enige verhouding kan boere kontak maak met ons deur op ons webtuiste 'n konsultasievorm in te vul, ons te kontak of selfs 'n e-pos te stuur. Daarna tree ons in werking met die boer en ons bepaal jy weet, waar hy is en reël dan met hom 'n plaaskonsultasie waar ons dan al hierdie omstandighede op die einde evalueer en dan van 'n agronomiese uitkyk af dan kyk na 'n boer se praktyk en aanbevelings maak. En ja, dan reël ons alles van daar af. Ons het ook 'n aparte afdeling. Die rede net daarvoor is, dit help nie ons maak vir 'n boer 'n aanbeveling vir beter tegnologie, maar ons kan dit nie vir hom bied nie. So daarvolgens voer ons parte van Brasilië af in die Verenigde State, China en selfs Turkye en maak dit dan beskikbaar vir die boere om te gebruik. Werner Jerling van Vera Landbou, baie dankie dat jy vanoggend in die ateljee kom kuier het.